Goed, ek stuur hierdie, ons is in Pastoor Des se gemeente en hy stuur elke oggend gedagte van die dag uit. En ek het gebid oor hierdie situasie en hierdie saak en die goed wat ons moet doen om hierdie ding tot 'n einde te bring, want God hou nie van leuns nie. Hy hou nie van skelmgheid nie. Hy hou nie van mense wat ander mense te nakom en benadeel nie. En hierdie is bevestiging op my gebed. Ons mag nie terugsit dat ander mense goeie werke in die wiele ry nie. Ons gaan na Jesus toe. Ons verklaar hulle by Jesus. Dis wat ek gedoen het. Laasweek Sondag het ek dit gedoen. Die mense wat Boyf benadeel, wat my benadeel, wat vir Ann benadeel, wat vir John benadeel, wat mense wat goeie werk doen benadeel, het ek gaan verklaar by die Here. Ek het verklaar in die kerk. Ek het daar begin, ek het verklaar die pad huis toe, ek het verklaar 2 dae na die tyd nog, nou sit ek terug en sien hoe die Here werk met hierdie situasie met Mara. Hierdie week het al die kokkerotte uit die gate uitgekom. En dit, luister hierna en dan kom julle in lyn met wat God vir julle lewens wil hê. Ek wil nie 'n debat ontketen nie en ek wil ook nie gesprek rondom hierdie plasing van my hê nie. Ek is nie 'n dweper nie. Ek druk nie die Bybel in mense se keel af nie. Ek voel net ek moet hierdie deel, want dalk het iemand op hierdie groep nodig om dit te hoor.